Ek groet julle vandag in die naam bo alle name, Koning Jesus Christus. Ons loof eer en prys hom vir hierdie pragtige dag. Ek wil jou graag uitnooi om vandag 'n lekker koppie koffie te maak, 'n lekker koppie tee en saam te luister dit wat die Here hierdie week op my hart kom lê het. As ons kyk vandag na Die foto wat saam met hierdie leerstande gaan, dit hart en duidelik dat die mense se se belange of hulle sienwyse, hulle oog gefokus is op die verkeerde verkeerde dinge van die van die lewe hier buitekant. Ek wil vandag veel sê as ons kyk, as ons bietjie gesels oor dit wat wat gebeur op swart uh, Vrydag, Black Friday soos die meeste van van ons dit ken, wil ek vandag vir julle sê dat dit wat die Here op my hart gepra gegee het vandag om oor te praat is iets wat nogal hafsgokkend en ontstellend op my hart neergekom het, maar die hele idee van hoe uh uh hoe, hoe belachlik en hoe arrogant ons mense geword het dat dat ons op televisies wat ons vir almal wys en so groot ophef maak van die uitverkowings en hoe mense uh rye staan en en 'n uh, totaal en al e e e mekaar so doodtrap om te kan kry wat hulle graag wil hê en ja op 'n oom van die dag e uh, hoe kan ek sê dit word 'n uh, totaal en al 'n show and shine gemaak en uh, terwyl mense natuurlik koop en oorvloedig spandeer is daar mense aan die ander kant wat nie weet waarvan waar, waar die dag se kos vandaan gaan kom hier's arme mense hier om ons en uh, dit is hoe so ons mense lewe dit dit gaan alles oor onsself en dit gaan nie meer uh, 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 ons het nie 'n saak met die wat dit nie kan be voltag nie en ons het nie 'n saak met die wat hy kos het nie, weet nie wie kler het wat wie dakkoor hulle kop het nie. Ek wil vir jou sê vandag Maar daar is absoluut niks verkeerd om jouself te bederf na 'n jaar van harde werk nie, maar daar is definitief 'n probleem as jy deur die nagte voor 'n winkels se deur kan slaap, bereid is om ander te vertrap om eertand in 'n winkel te kom en definitief om as jy 'n plek eh uh, uh, vandaliseer en in uh, breek en alles uit bekaar uitstap, 'n uh, stamp om om natuurlik 'n eiendom beskaar om natuurlik te kan kry wat jou begeerte is om jou om jou begeertes natuurlik te versadig en en uh, dit dat uh um, hoe kan ek sê ja om om te om om te kan kry wat jy graag wil hê daar uit. Die Here druk vandag vir my 'n paar skriffies op my hart wat hy graag wil hê wat ek moet almal moet deel en ek ek gaan af ek gaan dadelik ek begin met twee skrifte wat die Here op my hart gedruk het baie sterk deur hierdie week en die eerste skrif wat die Here vir my gegee het is Efesiërs 5 vers 5 wat die woord sê klink te mooi wat die Here sê oor gierigheid dat ehm um, dit moet julle goed besef immat wat ontug pleeg, ons sedelik lewe of gierigaard is, want gierigheid is afgoderry. Dis wat die woord ons leer, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. So dis dit, dit is derindeer hartenduidelik in die woord, Efesiërs 5:5 dat gierigheid nie deel is uh van God se koninkryk nie en dis natuurlik afgoderry. Die Here hou niks, man, niks daarvan nie. En dan nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, dis Kolossense 3 Kolossense 3:5 Ek lees dit vir julle daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is Luister mooi onsedelikheid onreinheid welis slegte begeertes en gierigheid wat Afgodery is so 'n weer eens nog 'n een skrif wat bevestig dat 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 'n gierigheid af uh, weet 'n uh, golery dat uh, afgode afgode afgodery is. 'n Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het uh, wat ek met julle moet deel is uh, Jakobus 4:4. Luister mooi wat die Here vir vir elkeen sê wat vandag na hierdie leersstelling luister. Uh, ek lees dit vir julle. Ehm um, weet julle nie, julle ontroues dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n uh, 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 dat hy 'n uh, vyand van God is. Die woord spreek baie baie hard en duilik en ja, dit kom ook baie baie hard voor. Dit is nie 'n Skrifte wat ons elke dag binne ons kerke hoor, nie, maar die Here is hart en duidelik daaroor want as ons kyk na Jesus Christus, Jesus Christus kon al iets gehard van die wêreld gehard, hy kon al die besittings gehard, al die vroue, al die rykdom, hy kan die grootste koning gewees het fisies in vlees op aarde en, en alles geharde wat sy hart begeer het, maar weet jy wat? Die Here gee vir my Matteus 8 vers 20 en ek lees dit graag vir julle wat julle vertel van met hom en Jesus gelukkig was. Hy was nie rassig modig van aard. Hy het ons kom leer dat as jy wil eers te staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te kan dien. Jy moet bereid wees om voete te was. Hy was hy, Jesus was 'n geegod. Verstaan jy? Hy was nie uh, uh, dit het nie vir hom gegaan oor homself en wat hy uit die lewe uit kan kry en alles oor homself nie. Hy het gegee, hy het alles uit. Hy het kom dien. Hy het die wêreld kom dien. Hy het elke persoon wat op sy pad gekom het gedien met dit wat sy Vader vir hom geleer het en dit is hoe God want wolle ons moet ook optree. Matteus 8 vers 20 gee die Here vir my die volgende skrif wat ek met julle moet deel. Jesus sê vir hom: "Jakkels het gate en voëls het neste, maar die seun van die mens het nie eers 'n rusplek vir sy kop nie." En dit sê vir ons dat Jesus was tevrede met niks in die lewe nie dat hy het nie vir hom 'n skatkis op aarde bymekaar gemaak hy het natuure vir hom 'n skatkis in die hemel bymekaar gemaak en dit wat die Here vandag op elke Christen se hart wil druk as ons kyk na die foto hier onder hoe dit gegaan het op op swart vrydag hoe mense mekaar sou vertrap om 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 te kan kry wat hulle wil hê en dit vertel julle dat gierigheid 'n uh, afgod geword het en laat dit natuurlik uh, nie deel van God se koninkryk is dat ek van daf vir julle sê Wat het jy werklik in jou lewe nodig? As ons vandag die handbriek optrek in ons lewens en ons kyk wat ons werklik in ons lewe vandag nodig het. Ons ons moet lug in ons longe kan hê, 'n dak oor jou kop, 'n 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 warm bed en natuurlike kos om te eet. Alles meer. As dit is net 'n bonus. Definitief. Dit is wat die Here my kom leer het. En ja, ons moet die lewe kan geniet, maar ons moet altyd ons oë gefokus hou op op die dinge van die hemel. Kolosense 3 vers 2 tot 6. Ou oh, jy sterf vir die wêreld en die wêreld sterf natuurlik vir jou en jou oë moet gefokus wees op die dinge van die hemel. Kom ons kyk nog skrifte wat die Here wat die woord ons leer wat oor oorvloedige begeertes en die vergrype hier buite. Wat leer Jesus ons volgens die Bybel? Kom ons kyk wat die Bybel vir ons leer. Kom ons daas skrifte wat die Here op my hart ge lê het in hierdie leerstelling en ek wil dit graag met ieder en elk van julle deel. Kom ons lees. Die eerste skrifgie wat die Here vir my gegee het is Matteus 6 vers 25 tot 34. Drink jou koppie koffie en luister mooi wat die Here hier sê. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die willefoons. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie 'n skure bymekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trou ווי van julle kan deur hom te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng. <coughs> en wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle, self Salomo en al sy pragt was nie gekleed soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word so versuur, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle versorg nie en julle uh, julle sorg vir julle sorg nie, julle klein gelowiges. Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan. Is. Julle hemelse Vader, weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beeiwer julle alle eer vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dis nie oor môre bekommer want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moelikheid van sy eie. Dit is hart en duile kan hierdie skrif nê nee, dat God is in beheer. Soos hy vir die voëltjies sorgie buite, so sal hy natuurlik vir ons ook sorg. Nog 'n baie belangrike skrif wat die Here op my hart druk en ja, ek deel maar net met julle wat die Here, hoe die Here my ook maar leer in my leerstellings is uh, Mattheus 7 vers 12. Luister mooi wat sê die Here hiersou. Alles wat jy wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dit is stof waarop dit neerkom in die wet en in die profete. Alles gaan oor liefde en om uit te reik natuurlik vir ander Uh, wat natuurlik nie het nie. Dis vir God baie baie belangrik dat ons sal uitreik in die koninkryk van God, dat ons lewe uit sal straal en ons lampe sal uh, volhou en die lig sal skyn net ons lewe uit. Hier sê die Here nog geskryf wat die Here vir my gegee het, Matteus 16 vers 26. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verhoor, uh, verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? My liewe boetie en sussie, die lewe is te kosbaar om daagliks jou bekommernisse te lê oor besittings en dit wat jy het om om geld en mag en krag en besittings bymekaar te maak en te vergeet om jou oë gefokus te hou natuurlik op die dinge van die hemel. Die Here wil hê ons moet gefokus bly om die hemelse koninkryk te behaal. Dit is verskriklik verskriklik nodig. Nog 'n nog 'n skrifgie wat die Here vir my gegee het is Matteus 19 vers 21 tot 24. Die Here wil baie graag hê ek moet hierdie skrifte in die Bybel met julle befetig. Jy's om julle te leer dat gierigheid nie deel van sy koninkryk is nie, laat dit deel is van afgodery en laat ons mense ons oë sal moet gefokus kry op die regte dinge in die in die in die wêreld. Vertaai ons regte dinge in die lewe dat ons ons oë gefokus sal hou op hom en nie op aardse besittings en rykdom en geld nie. Um, ek lees vir julle Matteus 19 vers 21 tot 24. Drink daai koppie koffie, luister mooi wat die Here hier sê. Jesus het hom gejaag word. As jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. He. Kom dan terug en volg my. Hoeveel van julle wat vandag na hierdie skrif luister kan dit wel doen? Kom ons gaan aan. Toe die jong man dit hoor, het hy bedruk weggegaan want hy het baie besittings gehad. Hier sê dit toe vir sy disippels sê dit is dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel dit nog sterker. Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n na te kom as vir 'n rykke om in die koninkryk van God te kom. Hierdie skrifte praat klipsteenhard en ek sê dit weer, dit kom van die Here af. Dis nie ek wat dit uit my vingers uitsuig nie. Ek praat my leerstelling direk uit die woord van God uit en ek wil graag hê julle moet vandag mooi luister wat die Here natuurlik hier sê. Hier sê die woord ook in Lukas 3 nog geskryf wat die Here my Lukas 3 vers 8 tot 11. Luister mooi. Hier is Johannes die doper aan die woord. Hoor wat skryf hy hierso. Dra liewer vrugte wat bewys dat jy bekeer is. En moenie by julle self sê ons het Abraham as voorvader nie want dit sê ek vir julle God kan uit hierdie klippe kinders vir Abraham verwek die Bybel lê al klaar teen die wortel van die bome elke boom wat nie goeie vrugte dra nie word uitgekap en in die vuur gegooi Die mense vra hom toe, wat moet ons doen? Hoor wat sê hy, die mense vra vir Johannes, wat moet ons doen? Hy antwoord hulle, wie twee kledingstukke het, moet dit deel met iemand wat nie het nie, en wie kos het, moet dieselfde doen. So daar's nog 'n nog 'n sterk profeet wat die Here gebruik het om vir jou die riglyn te gee, jou die, wijs, die, die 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 hart van God te wys as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Praat die woord hart en duidelik wat God natuurlik van jou verwag baie baie belangrik. Nog 'n skrif, Lukas 12, Lukas 12 vers uh, 15 het die Here vir my gegee. Ek is ja, Lukas Lukas 12 vers 15. Hy lui te mooi wat die Here hier sê. Toe sê hy vir hulle: Pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloed van sy besittings nie. My liewe boetie en sussie, kyk vandag na jou lewe. Kyk vandag na jou lewe en vra jy vir jouself of jy op die plek is waar God wil hê jy moet wees of of God die senterpunt en op die troonstoel van jou hart sit. My liewe broers en susters, dis verskriklik, dis verskriklik belangrik. Jy wil nie dobbel met jou plek in die lewe nie, glad nie. Jy wil nie dobbel om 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 hemel toe te gaan nie. Nog 'n laaste skryf wat die Here vir my gee. Dit is 'n ongelooflike mooi skrif hierdie. En daar's so baie skrifte in die Woord, maar hierdie is maar net die bewyse van dit wat ek sê, wat ek staaf natuurlik uit die Woord van God wat die Here vir my gegee het. Uh, Lukas 16 vers 14 en 15. Luister mooi wat die Here hier sê. Die Fariseeer was baie lief vir geld. Hoeveel van ons is lief vir geld? En toe hulle al hierdie dinge hoor, Dit is wel onbeleerig uitgelag. Daar's al baie mense wat vandag na hierdie leerstelling luister ook vir my uitlag. Hy sê toe vir hulle, julle is die wat julle voor die mense as goeie mense voordoen, maar God ken julle harte. Wat deur die mense as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê As jy vandag 'n Christen is en jy luister na wat ek vandag vir jou sê, wil ek vir jou sê, as jy 'n Christen is, glo jy in die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En as jy die Bybel lees van voor tot agter, sal jy sien dat ons God, die God wat ons dien, die Drie-enige God, 'n God van gee was, wat self sy enigste gebore Seun, Jesus Christus, ook vir ons gegee het. Hy het uitgedeel. Jesus het nie kom om rykdom by mekaar maak en besittings te geld nie. Hy het uitgedeel. Hy het uitbeweeg. Hy het geloof by sy voete gesit en dit was hy glo as direkte verteenwoordiger van God het hy natuurlik uitgeleef en uh, dit is baie baie belangrik jy sien dit is as jy 'n christenis en jy glo in die hemelse God en jy wil graag hemel toe gaan glo jy in die drie enige God maar weet julle die wêreld het baie verander ons het 'n nuwe drie eenheid 'n wêreldse eenheid 'n 'n wêreldse God wat mense aanhang in 'n uh, uh, natuurlik uh, uh, mense natuurlik kan bid en dis die nuwe wêreld se god dit is 'n nuwe drie eenheid en dit is me myself and i alles gaan oor jouself alles gaan oor wat jy het wat jy aantrek wat jy kan bekostig wat jy kan bewys en wat jy natuurlik aan die wêreld kan bewys hoe ryk en welaf jy is my liewe boetie sissy Satana se bose magte is ook uit die hemel uit gewerp omdat alles gegaan het oor homself. Verstaan jy, hy luister nie na God nie. Hy luister net aan enigsins iemand die hy se eie god. Hy wil nie onder God se gesag knie gebuig het nie en God het hom uit die hemel uit gewerp. Jy sien daar's nie plek verhoog moet eie ek en trots. Daar's nie plek vir iemand wat nie na God luister, wat nie onder sy gesag wil knie buig nie. Bijge. Me myself and I, as alles gaan oor jou self en wat jy is en wat jy het en die persoon wat jy is en wat jy aanhang en jou hele lewe is gebaseer op geld en rykdom. Wil ek vandag vir jou sê, gaan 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 gaan, gaan skud die stof, gaan blaas die stof van jou Bybel af en kom terug op God se vlag. Baie baie belangrik. As alles oor jouself gaan my liewe broers en susters, mis jy dit wat Jesus aan die kruis vir ons eerder en elk van ons kon doen. Ek wil vanoggend vir julle sê, daar's absoluut absoluut niks om vir jou om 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 jouself te bederf nie. Maar my vraag aan jou vandag is die volgende. As jy in daai rye staan en jy was deel van hierdie winskope wat natuurlik dan 'n mens bietjie vir afslag wil gaan en jy wil iets spesiaal koop en is goeie pryse. Maar ek wil vandag vir jou vra, daar's absoluut niks verkeerd as jy jouself bederf. Jy werk harde, dit is jou geld, jy verdien dit natuurlik. Maar liewe, julle moet mooi luister wat ek vandag vir jul sê. Die vraag wat ek jou vandag wil vra en jy hoef my nie terug te antwoord nie, is pin hom een betaal jy jou 10de aan jou kerk. Dan gaan ek vir my sê maar luister hierso ek gee dit nie vir 'n kerkie want daai pastoor of pas doom nie of wat hy ook al is gebruik dit tot hom op homself uh, en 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 uh, weet jy wat ek gaan nie my geld op so iets mors nie dan wil ek vandag vir jou sê uh, daar's genoeg leerstelling van my wat jou daai leiding kan gee maar op die ander vyfdaag is jou geld eintlik vervloek nog voordat jou jou sak verlaat het want op die ander vyfdaag gee jy dit nie vir die kerkie jy gee dit vir die Here Jesus Christus en dit is die oordeelsstraffe vir, vir gelding kom natuurlik God toe dit kom jou nie toe nie en wat daai doenie pastoor leer haar priester do feet maar daai fondse maak kan I pa voor staan elke sent wat jy uitgegee het dit is God se geld dit is nie sy geld nie maar op 'n ander van die dag die evangelie kan nie verkondig word nie dit kan nie uitbeweeg nie as daar nie fondse is nie ongelukkig die lewe draai maar om geld en uh, om om te ry en te bedien en uit te beweeg en Bybels te voorsien dit kos alles geld niks is verniet in die lewe nie nog 'n vraag wat ek jou wil vra as jy dan nie jou 10% aan die kerk uh, uh, betaal nie nou wil ek graag van jou hoor versorg jy jou ouers En as jou eie ouers oorlede is wat hulle nie meer bestaan nie en uh, hulle lewe aan die dood oorgegee het of weg is hulle uh, weggeneem is wil ek vanaf vir sê jou jou, jou skoonouers uh, kyk jy na jou ouers kyk jy na jou skoonouers uh, dit is natuurlik die eerste prioriteit volgens die woord van God dat jy jou ouers sal versorg dit is die eerste jou eerste opdrag is om jou ouers te versorg en natuurlik na hulle te kyk en dit is natuurlik ouers of skoonouers en dan wil ek jou nog 'n vraag vra vandag Wat doen jy verander? My liewe Boetie en Sissie, daar's niks verkeerd om jouself te bederf en en dit wat jy hard voorwerk vir jou vir jouself te bederf en te groei. God wil jou seën en verstaan my punt baie baie mooi. My my gebed vandag dat die Here jou nog meer sal seën. Dubbelvoudig sal seën. Volgens Job 42, daai tipe seën oor jou lewe sal dit pool. Maar my vraag vandag is, wat doen jy vir 'n ander? Want die God wat ons dien as jy 'n Christen is, wil ek Jesus in jou lewe kan sien en ek wil sien hoe jy natuurlik die evangelie van God uit jou lewe uitstraal en Jesus uit jou lewe uitleef. As ons na as ons na hierdie skrifte kyk wat die Here op my hart lê terwyl ek hier met julle praat, dis luister hierse, so, hoor hoor wat sê die Here. Hierdie is eh uh, 1 Johannes 1 Johannes 1. Ek gaan nou vir julle sê 1 Johannes 2. 1 Johannes 2 vers ja, vers 15 tot 17. Ek lees dit vir julle. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, as die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesel gesteldheid op besit kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleilike dinge gaan verby, maar wie die dinge, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Baie baie belang, nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 1 Johannes 2. Fasir tot 6. Hoor mooi wat jy luister mooi. Drink hy koppie koffie. Luister mooi wat die Here op my hart druk. Iemand wat sê ek ken hom. Dit is hom met 'n hoofletter. Maar nie sy gebooie gehoorsaam nie is 'n Lenaar en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord egter gehoorsaam in hom met die liefde van God werklik sy doel voorkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly? behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. My liewe boetie en sussie, jy moet kan lewe soos Jesus. Jy, ja, Jesus is jou rolmodel en ek wil natuurlik Jesus in jou lewe sien en ek wil sien hoe jy die evangelie natuurlik uit jou lewe uit lewe. Weet, daar's nik verkeerd om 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 vooruit te gaan in jou lewe nie, maar my vraag vandag is wat doen jy vir ander? Wat doen jy vir jou ouers, vir jou skoonouers? Wat doen jy vir jou kerk? Ondersteun jy natuurlik die werk van die Here? Baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê As jy hier buite met almal gesels en praat, dan nou hoor jy almal wil hemel toe gaan. Almal glo in Jesus Christus. Jy sal hoor almal glo in Jesus Christus, maar niemand wil doen wat God van ons verwag nie. Dit is die groot probleem. Die woordelik wat help het jy noem my Here, Here en jy gehoorsaam nie my woord nie. Ek wil vandag vir jou sê, die Satan glo ook in Jesus Christus. Verstaan dit baie baie mooi. Hy weet dat Jesus die seun van God is, dat hy die Christus is, die seun van die mens wat uit die doodheid opgestaan op die derde dag. Die die het die Here hom uit die doodheid op laat vaar na die hemel. Jy weet, hy laat uit die doodheid laat opstaan. Hy het opgevlieg na die hemel. Hy sit aan die regterkant van God. Satan weet 100% wie Jesus is en hy glo natuurlik ook in Jesus Christus. Wat hulle twee is natuurlik, hulle sit nie om mekaar te vier nie. Verstaan jy? En, en Jesus het vir Satan al sy bose magte uh, oorwin. Maar ek wil vandag vir julle sê kom terug op God se vlak. Ek wil vanaand sê wanneer gaan wanneer gaan ons wanneer gaan hierdie land wanneer gaan hierdie wêreld wanneer gaan die mensdom tot hulle sinne kom wanneer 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 mense hulle lewens verloor deur gierigheid Ons mense is verantwoordelik vir ons eie val. Ek wil vandag vir jou sê, wanneer gaan ons tot ons sinne kom? Wanneer gaan ons besef dat dit wat ons doen is verkeerd? Daar waar mense oor trolleys spring en uh, uh, winkels eh uh, eh uh, vandaliseer en boer mense trap om te kan kry wat hy wil hê. Wanneer gaan ons ophou daarmee? Wanneer gaan ons die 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 nadeeligheid, die, die nadele en die in die uh, uh, waarskuwings van dit raak sien wanneer mense hulle lewens verloor. Ek gaan ons wag tot dit voor dit op televisie ons sal ons verder aangaan in lewe en maak of die arme mense natuurlik nie bestaan nie dit is natuurlik ons keuse elkeen het 'n keuse wat vandag na hierdie na hierdie leerstelling lyste wat die Here natuurlik dit op my hart kom druk het ek wil vandag vir jou sê uh, uh onverwag uh, genade en barmhartigheid van God af op die dag van oordeel wanneer Jesus wanneer die trompet blaas en Jesus kom af, wil ons graag barmhartigheid en genade van God kan ontvang. Maar weet jy wat, ons het geen liefde, barmhartigheid en verdraagsaamheid teenoor armes, weeskinders, ou mense en weduwees nie. Ons lewe nie die woord uit na buite toe nie. Ehm um, as jy ook gaan lees in Mattheus uh, 25 Ja, as eh uh, uh, Matteus 25 gaan lees. Doen jouself verguns, gaan lees Matteus 25 vers 31 eh uh, tot 46. Daarsei nou sien, hoe gaan dit lyk op die da van oordeel en of het oor jou self gegaan het of jy deel is van die nuwe 3 eenheid, die wêreldse 3 eenheid me myself and i, of gaan jy deel wees van die hemelse een, se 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 3 eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. Dit is natuurlik jou eie keuse. Elkeen van ons maak keuses in die lewe, maar doen jouself gunstig, gaan luister, gaan lees daai woord deur. Baie kragtige skrif wat jou dadelik na die regte en die ware weë van God terugtrek. Definitief, ek wil vandag vir julle sê Die Bybel is jou fondamente riglyning kompas om 'n ewige lewe te verkry. Jy gaan al jou antwoorde, al jou leiding gaan jy natuurlik in die Bybel kry. Dit gaan nie oor wat Koerts sê nie, gaan nie oor wat dom Angels Baggen sê of wat 'n ander geestelike leiers sê nie. Dit gaan nie oor my opinie, gaan nie oor jou opinie, dit gaan alles oor die Here se opinie. En as jy wil hemel toe gaan, moet jy Jesus Christus uit jou lewe uitleef. Jy moet jou land plat vol maak. Jy moet die lig uit jou laat skyn en natuurlik sout wees vir die wêreld hier buitekant. Verstaan jy wat help dit sout het laf geword? Dit beteken naps en jy kan nie die sonne by die naam noem jy kan nie 'n verskil maak in mense wat in sonde lewe en goddeloos lewe jy kan nie 'n verskil in hulle lewe maak om die lig uit te skyn dan is jou sout laf verstaan jy en mense sal natuurlik oor jou vertrap en jou en jou en jou natuurlik bespot en 'n grap van jou maak en ja hulle dit, dit, dit hulle sal nie kan sien dat jy 'n Christen is nie want jy lewe natuurlik nie as voorbeeld as direkte verteëwoordiger van God se koninkryk dit uit nie ek wil vandag sê as jy nog kyk na daai foto vandag as jy kyk na die voute van hierdie leerstand. Kyk hoe sit die mense op die paviljoene. My liewe boetie en sussie, daar's absoluut niks verkeerd om op 'n paviljoen te sit en sport te gaan kyk, rugby of cricket of wat jy ook al sport, karre, reissies, dit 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 is daar's nie 'n probleem daarmee nie. Maar ek wil vandag vir jou sê as jy dit op jou sabbatdag doen, is jy totaal en al deel van die wêreld. Verstaan jy? Dan is daai wêreldse drie eenheid me myself and I in beheer en nie God drie enig wat God sê ons moet ons sabbatdag heilig. En as jy vir my sê jou dag is op 'n Saterdag of op 'n Sondag, ek respekteer jou keuse en jou besluit en jy moet natuurlik daai dag heilig tot eer van die Here gaan kyk in Nehemia 13. Uh, uh wat het Die Jemia gedoen toe hy in Jerusalem kom, mense doen besigheid op die dag van die Here. En dis ook sê as jy vandag sê jou dag is op Saterdag of jou dag is op Sondag, dan gaan ek jou respekteer, maar jy moet daai dag heilig. Dit is wat die Hemelse Vader natuurlik van jou verwag, alles tot eer van sy heilige naam. Baie baie belangrik. Op enige van die dag As jy kyk ook na die prentjie, ons mense kan shopping malls en sportstores kan ons volsit, maar kyk hoe lyk like ons kerke en dit sê vir jou die groot probleem nie net in ons land in Suid-Afrika nie, maar in die hele wêreld wat ons oge gefokus is op die verkeerde dinge van die lewe en waar lê die, die probleem? Wie jy walle die probleem binne ons kerke. Uh ons geestelike leiers gaan moet begin die sonde by die naam doen, noem en hartenduelik met mense praat te begin, 'n uh, geloof in ons voete sit, nie net preek nie, maar uh, 1 Korinteërs 4:20 sê die woord dat God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praatie, dit is immer van krag. En ek wil vandag vir jou sê dit gaan nie net oor die Bybel te verkondig nie. Ons moet dit in daas dat ons moet die sonde by die naam noem en natuurlik moet daar bevryding plaasvind. Sonne belynes bevryding dan wou mense van die duisternis tot die lig natuurlik bevry word en waar hulle die woord van waarheid hoor wat is reg wat is verkeerd dis hoe kom jy teen geboy en die wet daar is om vir jou te leef wat is reg en verkeerd in God se oë baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê kom terug op God se vlak uh baie mense wat sport doen, 'n uh, cricket en rugby is op 'n ou en van die dag, hulle doen dit as 'n sport, dit het 'n sport geword, uh, dit het geword, dit het 'n beroep geword, wat ek liewer te so sê, dit is 'n beroep vir baie mense wat professionele is in rugby en cricket. Hulle verstaan dit, dit is 'n werk, dis hulle werk, dis hoe hulle inkomste kry, maar op 'n ou en van die dag bly dit nog steeds alles wêreldse en jy kan nie die wêreldse dinge verruil vir die hemelse dinge nie. Jy moet kan opstaan vir jou geloof en vir jou God en doen wat die Bybel sê, nie wat koerant sê nie. Baie belangrik Agou vanaf as jy kom terug op God se vlak. Gaan sit terug, trek jy handbrief op, doen self ondersoek, gaan terug teën bord toe en vergelyk jou lewe met dit wat God van jou verwag en die Bybel is jou guidance hy is jou riglyn fondament en kompas om die ewige lewe te kan behaal. Die, die Satan, hy gebruik natuurlik die wêreld met al sy lekkernye om jou saam met hom in die verderf in te trek en ek wil vandag vir jou vra moet dit nie toelaat nie. Trek jy handbreik op en sorg dat jy elke dag reg is as Jesus Christus kom. As daai trompet blaas, wil jy nie voor Jesus sit en aankon jy wil met hom kan praat, jy wil hom in die oë kan kyk en weet jy was 'n kind van God. Jy jy weet jy's op die regte patty jy tot sones bely jy's gegaan vir bevryding jy loop in suiwerheid en heiligheid voor God dit is baie baie belangrik jy weet geniet jou lewe maar plaas die Here in alles eerste in jou besluite en jou keuses maak hom deel verstaan jy en sorg vir die armes die weduwees en die ou mense en vertaal met die wee die die weeskinders, die ou mense natuurlik in die arm is. Lewe Jesus Christus uit jou hart uit. Dit is baie baie belangrik en sou dat jy God se steen kan hou dat hy jou kan gebruik en natuurlik dat jy dit kan uitleef. Onthou die woord sê ek dit dis 'n kragtige woord. Wat help dit? Jy noem my Here, Here, maar jy gehoorsaam my, my woord nie. My liewe boetie en sussie, ek kom op die einde van dit wat die Here Hierdie week op my hart gedruk het, maar ek wil vandag met julle deel. So dat ons kyk na die foto en ons kyk sien hoe sit die mense op die paviljoene. Nou wil ek vandag vir julle sê ek was geskok toe ek in hierdie week uh of, ja, in hierdie week by eenkomst, een komse samekoms gesien het van gebede wat wat mense saamgekom het vir 'n gebedsdag in nogal in Suid-Afrika. Weet jy wat sien ek daar? Hoe kom die boeddisme en die hindoeïsme en die islam geloof en die christene almal bymekaar op een paviljoen? en hulle almal bid. Hulle bid nou saam vir 'n God. Nou ek weet nie, ek was so geskok want dit is die eerste keer in my lewe wat ek sien lyk like vir my die wêreldse mense veral hier in Suid-Afrika dink dat God en Satan sit nou hand om die lyf en hulle geniet nou wat hulle sien hier buitekant. Dit is vir my totaal en al uh, uh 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 met alle respek, dit is vir my dwaas, dit is vir my vals en ek kan vandag vir julle sê, um Ek was verskok toe ek dit sien. Die Bybel praat hart en duielik. Ek wil net vir julle twee skrifte gee wat die Here op my hart gelê het toe ek hierdie dinge sien. Ek was so ongelukkig en ek vra myself, dis nou as jy 'n Christen is, as jy 'n geestelike leier en ek weet nie wat 'n Bybel jy lees nie, maar ek kan vandag vir jou sê, jy sal nooit in jou lewe ons ons hemelse God met te wêreldse god vergelyk. Jy glad jy nie, jy kan hom nie eer vergelyk daarmee nie. En ek bots totaal en al met met die manier hoe dit opgetree het. Jy kan nooit uh hoor wat sê die woord wat die Here vir my gegee het, die skrifte wat ek graag met julle wil deel terwyl ek nog tyd het. Is 'n uh, uh 1 Korintiërs 6 vers 14 uh tot tot 16. Hoor mooi wat die Here hier sê. Um Es klink tog dat dit 2 Korintiërs 6:14 tot 16 lyk te mooi wat die Here hier sê. Moenie met 'n ongelowige in dieselfde juk trek nie. Hoe kan daar vernoenskap wees tussen reg en onreg? Hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis? Hoe kan daar eensgemenigheid wees tussen Christus en Beelial? Hoe kan 'n gelowige dieselfde belange hê as 'n ongelowige? Hoe kan hy ooreenkomstig stand kom tussen die tempel van God en afgode? My liewe boetie en sussie, Ek is geskok toe ek dit sien dat ek vir jou hier ding sê. Jy sal die Here in jou lewe nie so dien nie. Nooit. Jy sal die Here nooit. Jy kan nooit teemosse God met 'n aardse God vergelyk nie. Daar's een weg waarheid en lewe. Sy naam is Jesus Christus. En ja, die Bybel sê hart en duilik in jou hart, Johannes 14:6. Jesus is die enigste weg na die hemel toe. Verstaan? Niemand kom na die Vader toe behalwe deur Hom nie. En, en natuurlik weet ons almal, almal van ons, of jy nou oud of jonk is, klein of groot is, dat olie in water meng nie. Alrite, en ek wil vandag vir julle nog 'n skrift gee wat die Here vir my gegee terwyl ek praat, terwyl ek bietjie tyd het. Hoe luister mooi wat die Here vir my sê, Jesaja 5 vers 20. Hoor hierdie skrif. Dit praat so hard en duidelik oor hierdie situasie wat ek gesien het op televisie. Elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg, wat van duisternis lig maak en van die lig duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. My liewe boetie en sussie, Satan kom nie na jou toe met 'n boks en sjokolade en, en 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 blomme nie. Hy kom om jou dood te maak. Hy kom jou vernietig en hy manifesteer deure mense wat hy misbruik as venstings om sy vuil werk te doen hier buite. In die dag wat Suid-Afrika so laag gedaal het, ons hande vat met ongelowiges, met afgodery My liewe boetie en sussie, het ons dit totaal in al uh, die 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 rigting verloor in hierdie land. Dat ek vir jou een ding sê vandag, ons sal nooit vrug en seën in hierdie land hê terwyl ons sulke dinge goed praat nie. God is 'n jaloerse God. Hy laat hom nie meng met afgoderry nie, met valse gelowe nie. En van my kant af, met alle respek, die Here het ons almal lief, hy het ons almal geskape. Maar weet jy wat? As ek vandag 'n kerk het, is enige persoon by my welkom of hy 'n Islam is of hy Hinduïsme, 'n uh, Hindu is of hy 'n Muslim is wat hy ook al is Buddha, Hinduïsme, wat hy ook al aanbid. My kerk is oop vir enige persoon om in te kom en Jesus Christus aan te neem as verlosser en saligmaker. Maar daar's een God, Skepper en Koning, en dis die Drie-eenige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is ons Christus, hy is ons koning. En as jy my kerk instap ky met enige sonde daarin stap die woord sê enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster vir jou is daar vergifnis en vergenade maar ek en jy gaan definitief jou hande vat op ons knieë val en bid vir elkeen se God die ek erken geen ander God nie Jakobus 2:19 praai die woord hard en duidelik glo ons sê die Here glo daar's net een God die bose magte glo dit ook en wat doen hulle hulle sidder van angs maar in hierdie byeenkom wat ons saam op die paviljoen is saam bid hindoeïsme boedisme islam en die christene daar waar hulle hande vat en lag satan hulle uit. Satan maak hulle blind en doof en hy lag hulle uit. Want weet jy wat? Vir hulle sien hulle alles in vlees. Hulle sien die dinge nie in gees nie en Satan kapitaliseer en hy maak van ons hemelse Vader 'n bespotting. Maar dit is onkunde. Weet jy wat? As jy verstaan wat daar gebeur het en jy hoor vandag my hart, wil ek vandag vir jou sê: trek op die handbriek. Hou op lewe vir jouself. Hou op deel wees van die wêreld se God me myself and I. Alright. En nou bring kry, kom gefokus op die hemelse God. Kreus self gefokus hou jou oë op die Here en bid die God drie enigvarese en die Heilige Gees en laat Jesus uit jou lewe uitstraal Verdaai hou jou lampe vol dat die lig skyn. Ek gaan doen wat Jesus sou gedoen het, nie wat koer sê nie, nie wat anger sê nie, dat niemand sê gaan lewe Jesus Christus uit jou lewe uit en gaan maak 'n verskil hieruit en God sal jou seën. En weet jy wat? Jy't klaar die grootste geskenk in die lewe ontvang. Jou naam is opgeskryf in die boek van die lewe. Jy gaan jy hemel toe, jy gaan koninkryk van God toe. Moenie dubbel amen nie. nie Sorg elke dag dat jy reg is as daai trompet blaas en Jesus Christus kom af. Ek eer die Here vir die absolute voorreg om hierdie leerstelling met julle te dien. Mag julle geseën wees, vrede en liefde word vir julle toegewens in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Ek groet julle vandag in die naam bo alle name, koning Jesus Christus. Ons loop